Oordeenkintyd en ek's bly jy het hierdie Woensdag by ons ingeskakel. Onthou oor môre is Goeie Vrydag. Ehm um, Paasnaweek en of jy weg gaan of nie weg gaan nie, daar's 'n diens aanlyn wat jy saam met ons kan deel, maar ek wil jou regtig nou as jy in 'n gebied is of dit binne bereik is, kom woon asseblief ons diens by 14:00 9. Dit gaan regtig super spesiaal wees. Dit is altyd. Ek glo ons grootste reddingsstorie uh, word weer na gekyk en dis waar op elkeen jou geloof gebou is. Daar's ookie paar stasies jy kan daar deurkom. Dit is lewensverandering, so ek wil jou regtig uitnooi om saam met ons te kom doen. Nou vandag kyk ons na nog 'n gebeurtenis oor oor Jesus en wat hy gedoen het. En oor die Woensdag is daar nie baie uh detail nie. Ons weet nie heeltemal nie die die meeste kommentaar uh, wat daaroor geskryf is of wat die slim mense daaroor sê. Hulle hulle reken Jesus het uh, saam met sy vriende daardie dag gekeer. En daardie vriende, Lazarus en Martha en Maria, Hulle het net buite Jerusalem en Betanië gebly. En dit word algemeen aanvaar dat Jesus saam met hulle gekuier het daardie dag. Dit was 'n stil Woensdag waar hy tyd saam met vriende spandeer het. Nou, tyd saam met vriende is spesiaal. Uh, ek het nou onlangs my verjaarsdag gevier en en wanneer vriende met jou gesels, met jou praat om jou is, dan dan besef jy net, jogg, dit is so super spesiaal en en ek wonder of jy prinsipels en laseres hulle hierdie woorde van Jesus sou onthou wanneer hulle teruggedink het oor daardie tyd toe hy by hulle gekeer het Johannes 15 vers 11 tot 17 Hy sê dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees dit is my opdrag julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitget kies nie, maar ek het julle uitget kies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar liefe Wat beteken vriendskap vir jou want vriendskap is nog steeds so belangrik. En Jesus sê, en "Jy moet mekaar lief hê" en hy noem hulle vriende. Sien, hy sou nie net daai gesprek gehad het sommer net nie. Hy sê hoor jy, ek is nie, daar's nie 'n slaaf en baas nie, ons is vriende want ek deel met julle geheime. En en ek wonder of hulle dink oor die hoe sou hulle goeie vriende vir hom kon wees want hy was 'n goeie vriend vir hulle. Maar ek en jy kan vandag nog steeds Goeie vriende, wees met Jesus. Nou dink jy hoe hy uh, hy het opgevaar hemel toe en hy Heilige Gees vir ons gestuur, maar hy sê, so hy sê wanneer jy jou lewe vir 'n vriend aflen, dan wys dit jou liefde. En dis wat hy van ons vra, sê lê jou lewe neer, volg hom, doen wat hy van jou vra en al is dit hoe moeilik partykeer en die groot ding wat moeilik is van Christendom is om te vertrou. Wanneer 'n ding nie sin maak en wanneer hy sê, hoorie, hou vas, daai breek gaan kom, daai daai groot ding gaan kom en net te bly vertrou in sy Here u tydsberekening is volmaak. Toe so, sy vriende, hulle het geweet hulle gaan vervolg word. Miskien nie op daai oomblik nie, maar ek dink toe hy opgestaan het uit die dood en hulle het besef, maar hulle was in sy binnekring. Hoe spesiaal is dat ek en jy word ook uitgenooi na daai binnekring toe. Ek en jy kan gesprekke, lewendige regte gesprekke soos wat Jesus hier met hulle gehad het, kan ons met hom hê elke dag. Ek en jy moet dit ons lewens aflê. En jy het dit miskien al gedoen. Jy het miskien op 'n kamp jou lewe gegee of onlangs by die kerk, maar elke dag sê Here, ek lê my my begeertes dit wat ek wil in neer en ek gaan u volg. En ek gaan soek na wat u vir my wil sê. Mag jy vandag geseën wees deur te weet ek en jy is vriende van Jesus. En dis sy woorde hoe hy ons sien en hoe hy ons noem. Mag ek en jy tyd by hom spandeer want dis wat vriende doen. Vriende spandeer tyd saam. Kom ons bid. Jesus, dankie vir hierdie groot voorreg jy kon sing dit in liedjies watter vriend het ek in Jesus en ons en ons hoor dit in boodskappe maar wanneer ons stil word en daaroor dink wanneer ons aan ons eie vriende dink en dink ons geseënd is en hoe familie baie keer soos vriende is jy sê dis die emosie wat u bedoel het toe jy dit gesê het ek ek voel so oor julle en dan sê jy maar 'n vriend sal enigiets vir sy vriend doen 'n ware vriend want dit kom uit liefdeheid en dis wat u kom doen dit het u lewe kom neerlê vir ons uit liefdeheid Mag ons ook sulke vriende vir u wees. Mag ons sulke vriende vir mekaar wees deur met liefde te leef en ons lewe so haf te lê. Ek dank u, ek prys u ek eer u vir die groot voorreg om u vriend genoem te kan word. Mag my lewe en ons lewens getuiga van dat ons u vriend is. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Geseënde dag vir jou en Miskien is daar 'n paar vriende wat jy vandag wil bel en sommer net die Here prys daarvoor en sê dankie vir hierdie man of hierdie vrou in my lewe wat 'n vriend is en dan net nog nader aan Jesus voel skeuwer weer tot sin